Jy enigiets doen hier buite sê of doen of optree en God het jou nie opdrag gegee nie, as jy niks anders as 'n valse profeet nie. Is dieselfde, jy gaan vandag uit en net omdat jy 'n Christen is, gaan maak jy vir jou 'n sopkombuis oop. En vandag op hierdie koue dag, dan laat jy mense rye staan en jy maak potte en potte vol sop en kos en jy deel nou kos in die hele wêreld uit omdat jy nou 'n Christen is. En weet jy wat, na 'n jaar wat jy nou hoeveel mense kos gegee het vir die armes en vir almal nou kos gegee het, dan begin jy uit geld uit hardkoop en jy kry nie die ondersteuning wat jy graag wil hê, mense wat jou borg en jou ondersteun nie. En op die einde van die dag lê jy nou op sak en as wat alles bankrot gaan en nou is jy kwaad vir God, jy's kwaad vir jouself, jy's kwaad vir die kerk, jy's kwaad vir almal behalwe jouself. En weet jy wat gaan die Here vir jou sê? Ek het nooit vir jou die opdrag gegee nie. So maklik soos dit. Ek het jou nooit die opdrag gegee nie. Dis jy wat probeer God speel, dis jy wat probeer die hele wêreld kos gee. Baie mense soek net jou geld. Hulle soek nie Jesus Christus nie. Wat hulle vir nie kan kry sal hulle vat. Verstaan of dit nou klere kom bers of dit kos is. Hulle wil net hê, want weet jy wat, 'n Christen mens is altyd 'n easy target, want hulle voel die plig is op hulle hart om daai verskil te maak. Daai mense, baie van daai mense soek nie eers vir Jesus Christus, hulle soek jou geld. Hulle soek jou gratis kos en klere en komberse. Ek weet van 'n kerk wat, weet jy wat, ek weet van mense wat die kerke bel en maak of hulle swaar kry nie en nie en nie in die kos in die huise te komberse en dan betaal die kerk en die kerk gee maar nou maar finansies en finansiële inspuiting en ondersteuning. Maar wat daai kerkie weet nie, wat ek weet is dat daai ou, daai familie, daai persoon, die pa van die huis, hy rook lekker dag, hy's lekker op dwelms en hy drink en hy gaan aan. En weet jy wat, hulle speel die Jesus kaart. Pas op vir daai Jesus kaart. Pas op vir hom. Kom ek vertel jou iets. Elke sent wat jy in jou kerk en jou bediening inkry, is die Here se geld. Dis nie jou geld nie. Jy moet op jou knie kan gaan as mense vra vir ondersteuning. Dan moet jy vir die Here gaan vra, Here, hierdie mense het op my pad gekom. U ken hulle gees, u ken hulle harte. En Satan kom ons nou soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig. So ons kan nie net enige persoon vertrou in die gees wat deur sy mond of haar mond praat nie. Jy moet dit toets, jy moet met die Here kan praat. Jy moet kan hoor wat die Here sê, want as die Here sê, weet jy wat, daar's R500 in jou rekening, vat 200 daarvan, gaan koop kos of gaan koop 'n kombers of saai R200-300 in daai mense, want dit is die Here se geld, dit is nie jou geld nie. Jy weet, ek het op 'n stadium het 'n vrou op hierdie einste blad staan op vir Jesus, op my bediening so lang brief kom skryf van hoe verskrik ek het gaan in haar huis en daar's nie kos nie, daar's nie water nie, daar's nie krag nie. Sy kyk na haar pa wat in 'n rolstoel is en weet jy wat, dit is absoluut nag. Een van die dorpe hierso in Pretoria en sy vra vir finansies vir ondersteuning. En weet jy wat, ek gaan bid daaroor en die Here sê vir my, kom ek wys jou iets. Ek sê, is reg Here, die Here sê, moet niks vir haar insit nie, moet nie haar rekeningnommer vra nie, gaan trek R500. Ek sê, is reg Here, ek gaan trek die R500. Hy sê, die Here sê vir my, nou bel jy daai persoon, daai vrou, en jy sê vir hulle, weet jy wat, jy is ook van Pretoria, en jy sien jy daar nie te ver van hulle af nie, weet jy wat, jy wil graag na hulle toe kom, jy wil graag, jy kan sien dinge is nie lekker daar, met daai lang brief wat sy geskryf het, jy kan sien dinge is nie lekker daar nie, weet jy wat, die Here druk op jou hart om daar na hulle toe te gaan, en Bybelstudie te kom doen, en te bid, en bietjie woord te breek, weet jy wat nie, en dan hoor ons wat die Heilige Gees sê, vertel om hulle bietjie te versterk, en wat die Here ook al gee, weet jy wat sê daai vrou vir my, sy sê vir my, nee dankie, sy gaan nie enige vreemdelinge by haar huis toelaat, nie, moet nie worry nie, sy sal self regkom, en toe ek die foon aan neer, sy sê die Here, sien jy, baie mense wil jou geld hê, hulle wil die bediening se geld hê, hulle wil op Christenskap kom teer, weet jy wat, hulle soek jou geld, hulle soek wat hulle gratis uit jou uit kan suig, hulle soek nie Jesus Christus nie, baie mense land op wat hulle absoluut armoedig is, wat hulle hele lewe uit mekaar uitval, dan is daar 'n doel en 'n rede daarvoor, daar is 'n rede hoekom dit gebeur, het ek vandag vir jou sê, vir 10 jaar werk ek nie vir salaris nie, ek het nog nooit honger gaan slaap nie, ek het nog nooit, hoe kan ek sê, nie 'n dak oor my kop gehad, ek het nog altyd klere gehad om aan te trek, alles meer as dit is net 'n bonus van God af, en dit wat ek wil vandag vir julle almal sê, ons sit en speel kerk, en dit is hoekom elke sy opinie het, elkeen wil hou swaai, almal wil altyd die laaste woord in kry, en almal maak hulle eie opinies en hulle gevolgtrekkings,
Waar ons eindelijk moet as Christen, as jy jouself vir Christen noem, begin stil bly. En stil raak en laat die Heilige Gees begin die praatwerk doen. En dit wat jy op die tafel sit as Christen kind van God, moet ons met die woord, met die stem van die Here kan staaf en bevestig. En ek kan vandag weer sê, dit waar die grootste probleme lê binnen ons kerke, binnen die Christendom, binnen, nie net in Suid-Afrika, maar oor die hele wereld, maar weet jy wat die een liggaam van Christus is nie net tot Suid-Afrika beperkie, dit is oor die hele wereld die een liggaam van Christus, een geestelike liggaam in die geestesrealm, volgens 1 Korintiërs 12, vers 12 tot 31, maar ons mense is geestelik blind en doof, ons sien en sien nie, ons hoor maar hoor nie, ons kyk maar ons verstaan nie, en weet jy wat, dis maar alles skriftelik, is ou Satan wat vir al hierdie blindheid en doofheid verantwoordelik is, en ons mense luister nie, ons is ons eie grootste vyand, ons is soos 'n bus sonder brieke, vat ons eie gevolgtrekkers, of dit nou familie is, skoonfamilie, vriende, vriendinne, wat het ook al is, elkeen maak het sy eie opinie, sy eie gevolgtrekkings, dat daar trek hy weg en hy hardloop, en weet wat, ek het in my lewe geleer, daar sit een groter vyand as Satan hier buiten, en dit is jy jouself, jou eie ek, en maak jy saam wat die keuse, wat die besluite, wat die opinies jy maak nie, wat jou optredes ook al is nie, op die einde van die dag, moet jy dit kan staaf en bevestig met die Here. Na wie luister jy? Luister jy na jouself? Luister jy na ander mense? Luister jy na Satan? Of luister jy na die stem van die Heilige Gees? Want op die einde van die dag, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. 'n slegte boom kan ook nie goeie vrugte dra nie. Dis hoe 'n persoon homself openbaar. Maak nie saak of hy 'n geestelike leier is, wat 'n kerk het, wat 'n Christen is, wit, bruin, swart, man, vrou, waar hy ook al bly nie. So word hy geopenbaar. Nee, die Here het dit vir my gesê, weet jy wat, hierdie visioen kom van die Here af, kan jy maar gaan toets, kan jy maar gaan kyk by die Here, sê die Here, nee, daai persoon is mislei, daai persoon luister na homself, hy is sy eie grootste vyand.